Selfoondiefstal het daar die hoogte ingeskiet, maar iets snaaks gebeur. As diewe agterkom 'n foon is nie 'n iPhone nie, gee hulle dit sommer net so terug. Mense vertel hoe rowers hulle fone gryp, kyk en dan sê nee, ek stel nie belang nie as dit nou 'n Samsung of 'n ander Android foon is, vat terug jou foon. In een geval het 'n dief op 'n e-fiets 'n Samsung gesteel net om te stop en dit te inspekteer en dit op die grond terug net neer te gooi en te sê, "Cheers, here I go." Hoekom? iPhones verkoop blykbaar baie beter op die swartmark. En dit gaan oor die waarde, nie oor watter foon makliker is om oop te sluit nie. Londen het verlede jaar, hoor hier, 80 000 gesteelde fone aangemeld en duidelik is net een ding veilig: Android. Want selfs die diewe wil dit nie hê nie. Nie ons opinies of so nie, maar dis nou 'n storie daar uit die ander dele van die wêreld uit, maar baie interessant, né? Baie interessant. En dit sal vir my interessant wees om te sien of dit 'n ander neiging gaan aanwakker na aanleiding van of mense dalk meer gaan oorskakel na Android toe, daar spesifiek dan nou. Ja. Maar ek moet vir jou sê, die lekker ding van Apple, en dalk sal die Android liefhebbers nou, jy weet, ons kan laat vertel en verskil. Ja, maar alles werk so goed saam. So as 'n mens nou stelselmatig na alles iOS georiënteerd toe oorgeskuif het of beweeg het. Dit gaan oor die toepassings, jy weet, en ek dink aan mense in ons bedryf is baie meer vir dit, die toepassings wat ons gebruik, en dan ander mense nou weer, soos my vrou Lotie wil glad niks weet van iOS nie. Sy is nou weer net Android. En so verskil ons en ons stamp koppe en dan raak ek rooi onder die kraag as sy vir my sê nee, maar iOS is nie vir my lekker nie, en dan raak sy rooi onder die kraag as ek vir haar sê Android is nie lekker nie. Maar nou ja, dis maar wat ons kan maak. Wat sê jy tog doen? Ek dink jy moet maar net vir jou Android foontjie as jy in Londen toe gaan hier in jou sak sit. En dan as jy nou 'n ander foon het, dan steek jy vir hom weg.